Hallo almal. Ons lees vanaand saam uit Handelinge 4 uit die Bybel vir almal. Petrus en Johannes getuig voor die Joodse raad. Petrus en Johannes was besig om met mense te praat. Toe kom die priesters en die offisiere van die wagte wat by die tempel werk en die Sadduseërs daaraan. Hulle was baie kwaad en ontsteld omdat Petrus en Johannes vir die mense geleer en vertel het dat as jy in Jesus glo, dan sal jy lewe nadat jy gesterf het. Hulle het vir Petrus en Johannes gevang en hulle het hulle in die tronk gesit tot die volgende dag, want dit was al klaar donker. Maar baie van die mense wat gehoor het, wat Petrus en Johannes sê, het begin glo. Hulle het net die mans getel en daar was omtrent 5000 mans. Die volgende dag het die Jode se leiers en familieleiers en die skrifgeleerders in Jerusalem bymekaar gekom. Ananas, die hoofpriester, Kajafas, Johannes, Alexander en al die ander mans wat die familie was van die hoofpriesters, was ook daar. Hulle het vir Petrus en Johannes in die middel laat staan en vir hulle gevra, wie se krag of wie se naam het julle gebruik toe hulle die lam man gesond gemaak het? Die Heilige Gees het toe in Petrus gekom en Petrus het gesê, leiers van die volk, en familieleiers, julle beskuldig ons vandag, omdat ons iets goed gedoen het vir 'n siek man, omdat ons iets gedoen het wat die man gesond gemaak het. Julle het almal in die hele volk Israel moet weet, Jesus Christus van Nasaret, het hierdie man gesond gemaak. Daarom staan die man nou voor julle. Julle het vir Jesus gekruisig, maar God het hom weer laat lewe. Hierdie Jesus is die klip, en julle is die bouwers. Julle het hierdie klip weggegooi, maar hierdie klip het die belangrikste klip in die hele gebou geword. Net Jesus kan red, niemand anders nie. God het nie 'n ander naam op die aarde vir die mense gegee wat ons kan red nie. Hy wil hê die naam van Jesus moet ons red. Die Joodse leiers was baie verbaas toe hulle sien dat Petrus en Johannes nie bang was om oor Jesus te praat nie. Want hulle het geweet dat Petrus en Johannes die wette van Moses nie goed geken het nie, en dat hulle nie geleer het om voor ander mense te praat nie. Hulle het ook geweet dat Petrus en Johannes disippels van Jesus was. Maar hulle het gesien dat die lam man wat gesond geword het, staan by Petrus en Johannes, en daarom kon hulle niks daarteen sê nie. Hulle het vir Petrus en Johannes gesê om buite die Joodse raad te gaan wag. Hulle het toe die vergadering gehou en met mekaar gepraat. Hulle het gesê, wat sal ons doen met die mense? Want God het hulle 'n teken laat doen. Dit is seker. Al die mense van Jerusalem dink so. Ons kan nie strei nie. Maar ons wil nie hê dat nog meer mense daarvan moet hoor nie. Daarom moet ons hulle waarsku om nie weer Jesus se naam te noem nie. Hulle moenie met iemand oor hom praat nie. Hulle het vir Petrus en Johannes geroep om na hulle toe te kom en hulle het gesê dat Petrus en Johannes glad nie oor Jesus mag preek of vir ander mense mag leer van hom nie. Maar Petrus en Johannes het vir hulle gevra, moet ons luister na God of moet ons luister na julle? Waarvan sal God hou? Want ons kan nie stil bly oor wat ons gesien en gehoor het nie. Die Joodse leiers het vir Petrus en Johannes nog meer gewaarsku en het hulle toe laat gaan. Want die leiers het nie geweet hoekom hulle vir Petrus en Johannes moet straf nie. En die leiers was ook bang vir die mense, want almal het God geprys oor wat gebeur het. Hulle het ook vir Petrus en Johannes laat weggaan, omdat die man wat gesond geword het, meer as 40 jaar oud was. Dit was 'n wonderteken dat die man gesond geword het. Tot sover. In Handelinge 4 hoor ons en sien ons dat Petrus en Johannes doodgewone mense was. Hulle was nie geleerd gewees nie, hulle het nie die wette geken of het nooit geleer om voor mense te praat nie. Dit kon nie maklik vir hulle gewees het om voor die Joodse leiers en familiehoofde te staan, wat so goed geleerd was nie. Maar ook, die Joodse leiers het gedink hulle sal vir Petrus en Johannes intimideer, sodat hulle kan doen wat
wat hulle wil hê hulle moet doen. Daarom het hulle in 'n sirkel laat staan tussen al hierdie geleerde en hoë mense. Maar wat hulle nie besef het nie, is dat Petrus en Johannes nie alleen daar gestaan het nie. Die Heilige Gees het in Petrus gekom. Die Heilige Gees het deur Petrus gepraat. Hoeveel keer dink ons nie dat ons nie goed genoeg is nie? Wie sal tog na my luister? Wat weet ek? Hoekom sal die Here my gebruik? My vraag is, glo jy in God? Want as jy in God glo, dan sal jy verstaan dat jy goed genoeg is. Die feit dat God jou gekies het, voordat jy hom kon kies, dat hy jou lief gehad het, voordat jy hom lief kon hê, voordat jy hom eers kon aanvaar as jou redder en jou Heer, jy het nie 'n kwalifikasie nodig om die evangelie te deel nie, net Jesus, want hy het vir ons sy helper gestuur, die Heilige Gees. Heilige Gees is in jou, by jou, altyd met jou. Al wat ons moet doen, is ons moet die Heilige Gees toelaat om deur ons te werk. Moenie dat ons menslike vrese ons verhoed om oor Jesus te praat nie. Ons moet die Heilige Gees vra om ons te help om dapper te wees en soos Petrus en Johannes nie bang te wees vir die gevolge nie. Kom ons wees gewillig dat die Here jou gebruik om ander na hom toe te lei en die saad te saai. Ons is so bang vir vervolging en oordeel van mense. Maar wat kan hulle aan ons doen? Ons het reeds die ewige lewe deur Jesus wat aan die kruis gesterf het. En het opgestaan uit die dood. Hoe wonderlik is dit nie? Toe ek begin het met die skolebediening, het ek geen kwalifikasie gehad nie. Ek het nie 'n geleerdheid gehad waaragter ek kon staan en kon vashou aan om my selfvertroue te gee nie. Maar ek het 'n gewillige hart gehad om die Here te dien. Om die Here toe te laat om deur my te werk. Nêrens in die tyd waar ek begin het, het die Here vir my gesê, Annemarie, jy moet 'n kwalifikasie hê nie. Wat hy wel vir my gesê het, is doen wat ek jou vra en ek sal jou help. Ek sal by jou wees elke oomblik. En hy het keer op keer vir my gewys hoe hy deur my werk. Ja, ek kan vanaand hier sit en ek kan vir julle sê, ja, ek het verder geleer. Maar ek kon dit slegs doen deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees is die een wat ons lei. Die Heilige Gees is die een wat ons leer. En dit is die geleentheid wat ons moet gebruik. Laat toe dat die Heilige Gees ons help. Hy sal saam met my wees deur alles wat ek doen. Die waarheid is, saam met God is enigiets moontlik. Daar's niks wat nie moontlik is met hom nie. Hy kwalifiseer jou. Is jy bereid om jouself op te offer vir Jesus, sodat hy jou kan gebruik waar hy jou nodig het, sodat jy getuie kan wees vir hom, sonder om bekommerd te wees oor die gevolge of wat mense van jou dink? Hierdie verhaal in Handelinge 4 herinner ons daaraan dat die Heilige Gees deur ons praat as ons gewillig is. Wees gewillig. Die Heilige Gees sal die werk doen. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie net vir die voorreg wat ons 'n oomblik net weer eens kan stil staan en dat ons ook weer uit die woordheid kan leer dat ons nie bang hoef te wees nie.
dat hy alreeds vir ons 'n helper gegee het en dat ons net moet vra. Here, dankie vir die liefde en dankie vir alles wat hy vir ons doen. Amen. Mooi aand verder.